Goeiemôre. Dis Woensdag 12 Februarie en dis baie groot voorreg om vanmôre weer hier te staan en met jou te deel wat ons Vader op my hart sit. My naam is Estie Geldenhuys en ek is besig om in 'n reeks te kyk na die offer wat ons Messias gebring het. Wat het dit hom gekos en wat beteken dit vir ons? Vader, ek bid U, gaan asseblief vir my vooruit en dit wat ek nou hier wil doen. Ek bid dat U die woorde regdraai in my kop, deur my aan ander. Vader, ek bid dat U verder praat. Woorde wat ek nie eens praat nie. Maak U in elkeen wat ooit na die boodskap sal luister, vir elkeen individueel volgens sy behoefte, hierdie boodskap klaar. Kom, Vader. Kom doen U self die werk. Dankie dat U bereid is om mense te gebruik. En ek wil net erken en bely dat U alleen die volle waarheid van hierdie boodskap kan bekend maak aan elkeen wat ooit hierna sal luister. Ons eer U en ons verwag U in die naam van Yeshua. Amen. Ons is besig om te gesels oor vergifnis. En skielik kom dit by my op om te probeer lysie maak van wat dit is, wat alles by vergifnis sal pas. Ek dink hardop, maak gerus jou eie lysie. Wat gaan alles saam met vergifnis? Met ander woorde, die vraag wat by my opkom is skielik, wat sou vergifnis se pasmaats wees? Opregtheid? Nederigheid? Wat daarvan dat vergifnis van ons vra om die minste te wees, bereid om eerlik te wees. Neem asseblief gerus die lysie verder, maar weet dat veral wanneer ons vra vir vergifnis, ons nie met groot doenerige selfvoldaanheid kan kom, asof ons 'n ander 'n guns bewys nie. Maak nie saak aan watter kant van die spektrum ons ten opsigte van vergifnis staan nie. Vergifnis is 'n saak van eerlike nederigheid. 18 April kom nader. Dan oordink ons die wonder daarvan dat die enigste seun van die lewende God as mens op aarde eersgebore, maar ook gekruisig is ter wille van die mensdom. Hy wat geheel sonder sonde was, is gekruisig ter wille van al die sonde van die ganse mensdom. Net Sondag het die prediker in die diens wat ek bygewoon het, verwys na wat opgeteken staan in Matteus 27 vers 24. En toe Pilatus sien dat niks help nie, maar dat daar eerder 'n oproer kom, het hy water geneem en sy hande voor die skare gewasse gesê, ek is onskuldig aan die bloed van hierdie regverdige man. Julle kan toesien. Wanneer iemand ter dood veroordeel word, wag almal tog immers op die uitroep, die bevel van die regter wat sê, skuldig. Dis nie wat met ons Messias gebeur het nie. Hoor Paulus se woorde. Die bloed van hierdie regverdige man. Hierdie regverdige seun van God se bloed moes vloei. Want dit was hierdie regverdige bloed wat vir die ganse mensdom, ja elkeen wat ooit daarin sou glo, 'n ewige verbond verseël het. Onthou die skrif in Hebreërs 13 vers 20 en 21. Mag die God van die vrede, wat die groot herder van die skape, naamlik ons Here Jesus Christus, deur die bloed van die ewige testament uit die dode teruggebring het, julle volmaak in elke goeie werk om sy wil te doen, deur in julle te werk wat welbehaaglik is voor hom, deur Jesus Christus, aan wie die heerlikheid toekom tot in alle ewigheid. Amen.
Dis Hebreërs 13 vers 20 en 21. Jesus wat die Christus is, het die prys betaal. En wat beteken dit vir ons? Sy bloed verseker vir ons vergifnis van sonde. Ons oortredinge word nie meer teen ons gehou wanneer ons dit in berouvolle erkenning bring om deur hierdie kosbare bloed weggewas te word nie. Hoor mooi, ons moet in erkenning van waar ons droog gemaak het, moet ons dit na hom toe bring en vra. Ek is jammer, was dit ook weg asseblief? Onthou die woorde van Pilatus. Ek is onskuldig aan die bloed van hierdie regverdige man. Hierdie regverdige man, Jesus wat die Christus is, het die prys betaal. Vir alles wat ek en jy nog gaan verkeerd doen in hierdie lewe, reeds verkeerd gedoen het, die prys is betaal deur ons Messias. Kyk op. Ontvang die vergifnis van ons Messias wat gekom het, juis om hierdie las van skuld van die mensdom weg te neem. Gaan dan en sondig nie meer nie. En spreek ook vergifnis oor elkeen wat teenoor ons skuldig staan. Mag ons ook 'n lewe van vergifnis leef, soos wat ons die vergifnis ontvang van ons Messias. Vader, wees ons genadig. Mag ons vergewe, soos ons vergewe is. Vader, wys elkeen van ons waar ons dalk nog loop met 'n wrok of 'n gevoelte wat nou moet eind kry. Leer ons om te vergewe soos U vergewe. Ons vra dit in die naam van Yeshua. Amen.